gaan sy. Kom ons kyk of hier gaan werk. Ons kyk. Hy het gegaan tot onder toe. Kom ons kyk. Begin om met die mes. Begin om net met dit. En net die brood kan kom. Daar jy nog brood? Ja. Hy is deur. Okay. Wow. Jy moet hier so 'n paar mente eet. Oeh, gat. Is hier worsie? Hy is deur. Hy was mooi. Onderste helft of boonste helft? Ek gee nie om nie. Dit is nou een ongemakkelijke broodje. Cheers. Daar is hy. Ek weet nie, van jou helft en maar my helft is lekker. Yes, my helft is champion hoor. Hy is rechtig daar, gaan nou omvang. Sjoe. Hierin eet jy nie met een servet nie, jy eet hom so met nat lap. Jy eet hom in die stoort. Sjoe, dit is baie lekker hoor. Yes, dit is rechtig. Wie is dit lekker? Kom dan hierdie broodjie nie. Oeh, nee, oké. Daar sê. Ek weet nie. Dit is... Eet nog. Nee, hierin moet jy oor een lang naweek eet. Jy begin al vrijdag te eet, want in maandag, dinsdag is jy klaar. Rechtig, baie lekker. Alles kom so lekker saam. Ja. Dit is so baie gere, maar hulle kom fantastisch lekker saam. Rechtig. Voor my onderste helfte. Die helfte wat ek gekryd was ook baie lekker. Baie lekker. Baie lekker.